Môre graad 10, les 22. Ek gaan net vir jou vandag 'n bietjie formate en teorie gee. Right, so formate en teorie van die sluitingsoordragte. Nou sluitingsoordragte gebeur aan die einde van elke finansiële jaar. Nou, wat word gesluit? Die nominale rekening word gesluit. Wat is die nominale rekening? Dis al die inkomstes en uitgawes. Nou as jy besluit, moet hulle oorgedra word na 'n spesifieke rekening toe, en as dit inkomstes en uitgawes is, gaan dit oorgedra word na 'n handelsrekening of na 'n wins en verliesrekening. Goed, nou, daar is 8 sluitingsoordragte. Die heel eerste een is wat ek gister vir julle klaar 'n les gedoen het, les 21, waar jy debiteure afslag sluit en oordra na verkope toe. So, kom ons doen nou gou net. Verkope gaan jy sluit en oordra na jou handelsrekening toe. En koste van verkope gaan jy sluit en oordra na jou handelsrekening toe. En dan in jou handelsrekening bereken jy die bruto wins. En dan gaan jy dit oordra na 'n wins en verlies toe. Ons gaan nou na daai tyd sien. So dokters, so kom ons kyk gaan na die handelsrekening. Wat het ek vir jou gesê, jou eerste sluitingsoordrag, jou debiteure afslag. So jy moet dit gaan aftrek van jou groot totaal van verkope. So jou verkoop is 'n groot totaal, min jou debiteure afslag. Okay, want jy sluit debiteure afslag af teen verkope, so jy trek dit af. Jou tweede ene is jy sluit verkope na handelsrekening toe. As jy nou maandag voor my sit, dan sal ek vir julle nou mooi al die teerekeningkies dan nou wys. So jy gaan dan nou verkope sluit teen die handelsrekening. Right? So hoor mooi, my handelsrekening is eienaarsbelang, debiet min krediet plus. Kan julle sien verkope se inkomste, so dit gaan my winste vermeerder en dis kom my in die kredietkant is. Alright? Maar dit sal dan nou nie wees jou groot totaal nie, dit sal wees die totaal minus jou debiteure afslag. So dit sal wees jou werklike verkope. Jou derde een is waar jy koste van verkope sluit en oordra na jou handelsrekening toe. Goed, so koste van verkope is 'n uitgawe. En wat doen 'n uitgawe? Hy maak die eienaar se winste minder. Okay? Daarom is hy aan die debietkant. En nou gaan jy jou derde ene, jou vierde ene is waar jy die bruto wins gaan uitwerk. So hoe werk ek 'n bruto wins uit? Verkope min koste van verkope is my bruto wins. En daai bruto wins wat jy nou uitgewerk het jy nou uitgewerk in jou handelsrekening, maar jy gaan dit nou oordra na jou wins en verlies toe. So daar sluit jy nou jou handelsrekening met die bruto wins en jy dra dit oor na 'n wins en verliesrekeningkie toe. Dis ook eienaarsbelang en dit gaan wees 'n uitgawerekeningkie aan die debietkant, my inkomsterekeningkies aan die kredietkant. Hoekom? Want my inkomstes maak ons my winste meer. So daai bruto wins word nou meer met al my inkomstes. Ek het nou vir jou 3 dae neergeskryf. Goed, maar daar sal nou meer wees. Dan het ek ook aan die debietkant vir jou uitgawes geskryf. Net 'n paar telefoon, waterkrag, onminbare skulde, waardevermindering, versekering, bankkoste. Maar onthou, daar's skryfbehoeftes, daar's rente op oortrokke rekening, daar's rente op lening, daar's baie inkomstes en uitgawes. Maar ek het nou net vir jou 'n paar geskryf vir 'n voorbeeld. So, wat gaan jy nou doen? Al jou inkomste sluit en na die wins en verliesrekening toe vat, en al jou uitgawes sluit en na jou wins en verliesrekeningkie toe vat. So nou is al jou inkomstes gesentreer aan die kredietkant van die wins en verlies, en al jou uitgawes is gesentreer aan die debietkant van jou wins en verlies. En nou in jou wins en verlies word die netto wins uitgewerk. Okay? En daai netto wins, as jy dit uitwerk, gaan jy al jou inkomstes optel, minus al jou uitgawes, en die verskil is
dan jou kapitaal. So as jy daai alles optel, gaan daai antwoord en daai antwoord dieselfde wees. So hoe werk ek nou weer my wins uit? Al my inkomstes minus my uitgawes. En daai rekeningkie word oorgedra na kapitaal. En my laaste sluitingsoordrag, en dit is hoekom onttrekkings nie 'n saldo het nie, maar 'n totaal. Want onthou, nominaal is totaal. So al die inkomste en uitgawerekeningkies het 'n totaal as hy begin. So daai totale word afgesluit teen die handelsrekening of wins en verlies. Maar onttrekkings is in jou balansstaat afdeling. Hy het nie 'n saldo nie. Onthou, balansstaat afdeling het saldo's. Maar hy is die uitsondering. Hy het 'n totaal, want hy word gesluit aan die einde van die finansiële jaar en oorgedra na jou kapitaalrekeningkie toe. Net soos jou netto wins. Goed, sinds nou daai kapitaal wat jy, daai netto wins wat jy uitgewerk het, word nou oorgedra na kapitaal toe. Nou, hoe lyk my kapitaalrekeningkie? Onthou, dis eienaarsplan, so hy het altyd 'n kredietsaldo, want dis die geld wat die eienaar in die besigheid belê het. So jy het in graad 8 gehad die definisie, eienaarsplan is kapitaal. Waarna toe werk die eienaar om aan die einde van die finansiële jaar te bepaal wat was sy netto wins? So toe het ons geleer, eienaarsplan is kapitaal plus netto wins. So sien julle nou by my kapitaal saldo, moet ek die netto wins wat ek waar bereken het in my wins en verliesrekeningkie, moet ek my netto wins mos nou bytel. Want ek wil hê my geld wat ek in my besigheid belê het moet groei. Hoe gaan my netto wins groei? Hoe gaan my kapitaal groei met netto wins? Okay, maar die eienaar is geregtig op onttrekkings, so daarom hierdie totaal en nie 'n saldo nie. Hy het 'n totaal word aan die einde van die finansiële jaar afgesluit teen die kapitaalrekeningkie. Sien jy? Daar so het jy en hy word afgesluit teen kapitaal. So wat doen onttrekkings? Dit maak mos my eienaarsplan minder. So sien jy, kapitaal wat eienaarsplan is, word minder met dit wat die eienaar klaar vir hom gevat het, onttrek het. En as ons dan nou sê, die kapitaal wat hy ingesit het, plus sy wins, minus sy onttrekkings, dan is dit sy nuwe saldo vir die volgende finansiële jaar. Kan julle sien, ons het al onttrekkings afgesluit, ouens. So in my volgende finansiële jaar, wat dan die 1 Maart gaan begin, gaan my onttrekkingsrekeningkie nie meer bestaan nie, want hy's afgesluit. Gaan nie meer een van my inkomste rekeningkies, verkope, huurinkomste, kort en ontvang, renteinkomste, of een van my uitgawe rekeningkies, koste van verkope, warevermindering, telefoon, skryfbehoeftes, bankkoste, daai rekeningkies gaan nie meer bestaan nie, want hulle was afgesluit en oorgedra na die nuwe na die handelswins en verlies toe om die netto wins te bepaal. En dis oorgedra na kapitaal toe, so my kapitaalsaldo het verander met al my inkomstes minus my uitgawes, my netto wins en met my onttrekkings. So in my nuwe finansiële jaar het ek net kapitaal, die rekeningkie, gronde, gebou, voertuie, toerusting, handelsvoorraad, debiteure, bank, wisselgeld, kleinkas, krediteure, lene, vaste deposito. Verstaan julle, daai tipe rekeningkies, jou nominale rekening bestaan nie meer nie. So op die 1 Maart, soos wat die transaksies dan nie begin jy weer met splinternuwe nominale afdeling. En dan gaan daai nominale afdeling vir 12 maande gebou word, en dan aan die einde van die finansiële jaar, dan doen jy jou sluitingsoordragte. Dan sluit jy debiteure afslag af teen verkope. Verkope teen handelsrekening. Koste van verkope teen handelsrekening. Okay, dat het nou nie ongelukkig hierso. En dan al my bruto wins werk ek uit in my handelsrekening. Ek dra dit oor wins en verlies toe. Ek sluit al my inkomstes af. Ek sluit al my uitgawes af. Ek bepaal my netto wins in my wins en verlies.
daai netto wins dra oor na my kapitaal toe. Okay? My onttrekking sluit ek af teen kapitaal. Ek bepaal my nuwe saldo. So kan ek sien hoe my belegging in hierdie onderneming groei. Maar dis nie waar ons gaan eindig nie. So ons sal moet gaan ontleed en vertolk, maar dis bietjie oor 'n paar weke wat ons dit nou eers gaan doen. Goed, so ouens, jy moet onthou, handelsrekening kan 'n N wees. Wins en verlies kan 'n N wees. So as jou laaste uitgawe rekeningkie N21 was, kan hy N22 en hy N23 wees. Maar jy kan dit ook maak finale rekening 1, finale rekening 2. As jy wil, kan jy ook sê S1, slot rekening 1 en slot rekening 2, want jy sluit mos die rekeningkies af. Onthou, debiteure afslag is nie 'n uitgawe nie, jy trek dit af by jou verkope. Okay, en dan jou bruto wins is jou verkope minus jou koste van verkope. Jou netto wins is jou bruto wins plus jou inkomstes minus jou uitgawes. Right? En onthou, eienaarsbelang is my saldo plus my netto wins minus my onttrekkings. Goed, ek wil net vinnig vir jou dan nou wys, en ek het gister al, met jou sluitingsoordrag. So ek gaan sommer 'n T-rekeningkie vat, enige T-rekeningkie, soos huurinkomste. Al jou inkomstes gaan nou dieselfde werk. So jy gaan nou hierso, hy's 'n inkomste, so wat is hy? Eienaarsbelang, want hy maak my winste mos meer, né? So jy gaan nou hê, aan die einde van jou finansiële jaar, gaan jy 'n totaal hê, en kom ons sê, daai totaal was R12.000 'n maand. So kom ons sê, jou huur wat jy ontvang is R1.000 'n maand, vir 12 maande is dit mos nou R12.000. Dan gaan jy hierdie rekeningkie van jou afsluit aan die einde van die finansiële jaar. So hoe sluit jy 'n krediet deur om te debiteer? Waartoe vat jy huurinkomste? Na jou wins en verliesrekeningkie toe. Nou ons het dit nou al gedoen toe ons gekyk het na opgelope inkomstes, opgelope uitgawes, vooruit ontvange inkomstes, vooruit betaalde uitgawes. Okay, so kan jy sien dat ek my huurinkomste nou gedebiteer, so daai rekeningkie is nou gesluit. En vir elke debit het ek 'n krediet, so my wins en verliesrekeningkie word gekrediteer met huurinkomste 12.000. En as ek sommer vir jou 'n uitgawe rekeningkie kan wys, kom ons doen sommer oninbare skulde. Al jou uitgawe rekeningkies gaan dieselfde lyk. So wat doen hy? Hy maak jou eienaar se winste minder en daarom het hy 'n debit totaal. Okay? So kom ons sê my totale oninbare skulde vir die jaar was 5.737. Okay? So wat gaan ek nou doen? Hierdie rekeningkie moet ek sluit 5737. Dit sal 'n AJ transaksie wees aan die einde van my finansiële jaar. Sluit ek dit en omdat dit 'n uitgawe rekeningkie is, sluit ek hom af teen wins en verlies. Kan julle sien dat ek oninbare skulde gekrediteer? So wat gaan ek nou doen? Wins en verlies, want dis uitgawes, gaan ek oninbare skulde dan aan die debietkant hê met sy bedrag 5737. Okay, so al jou uitgawe rekeningkies gaan dieselfde lyk. Al jou inkomste rekeningkies gaan dieselfde lyk. Die enigste verskil gaan bietjie wees by verkope. En dis hoekom ek gister vir jou les 21 gedoen het oor debiteure afslag. Want debiteure afslag word, hy het 'n debit totaal, so hy word gekrediteer met verkope en verkope word gedebiteer met debiteure afslag. En dan die verskil word afgesluit teen handelsrekening. Goed,
So les 21 het ek daai verduidelik. Dankie julle.